sê. Die stelling 1, die symmetriek stelling, sê die lijn evenwijdig in die sy van driehoek, verdeel die sy evenredig. So wat gegee is in die stelling, is die driehoek met die evenwijdige sy, en wat jy moet bewys, is AD op DB is gelijk aan AE op EC. So die constructielijnen wat jij inteken, is jij verbind hierdie hoeken in die trapezium, sê die, denk ek praat met daar, en jy sê die loodrechte hoogtes in. Right, nou as jy nou kyk na hierdie blauw driehoek daar, sien jylle om, driehoek A, D, E, dan is D sy hoogste punt. En jy kyk na driehoek E, D, C, hierdie driehoek hier, dan is D ook sy hoogste punt. Nou sy loodrechte hoogte is vir al twee driehoeken dan DF. Onthou, as jy een gewone driehoek het wat so lyk, dan kan die loodrechte hoogte binnen in hom wees, soos in hierdie geval van ADE. Maar het jy een stomphoeka gedriehoek? Hoe sal ek hom maak? Ok, wacht, kom ek maak om die eerste so. Dan gaan sy hoogte mos buiten die driehoek wees. Onthou julle dit? Goed, so, as ek nou sê, hierdie streepie driehoek is die helfte van AE maal die hoogte DF, en hierdie krulletjie driehoek is die helfte van EC maal sy hoogte wat ook DF is. So die helft kanselleer uit, die DF kanselleer uit, so hierdie kant het ek AE op EC. Dit is klaar die ene helfte van wat ek moet bewys. So kyk ek nou na ander twee driehoeken. Kom ons kyk nou na die oppervlakte van driehoek weer ADE, maar ons kyk om nou van die kant af, kom ons maak om rooi streepies, op die oppervlakte van driehoek, hierdie driehoek hierso. Hierdie een hier, nee, wacht, het ek nou net, nee, hierdie een daar, sorry, daai eenetjie hierso. Ek het om nou wild rooi ingeleid. Sy hoogte, as ek nou van die kant af kyk, na hierdie driehoek, en hierdie skuins driehoekie hierso, dan is E hulle hoogte punt. Sien julle, julle hoogste punt. Ok? Dan is GE die hoogte van hulle al twee. So dan kan ek weer sê, DBE is die helfte van AD maal die hoogte GE oor die helfte van DB maal die hoogte wat nou buiten die driehoek staan, GE. Selfe beginsel. Die ene is een skerphoeka gedriehoek, daarom kan die hoogte binnen in hom wees. Die ander ene is een stomphoeka gedriehoek, daarom is die hoogte buitenkant om. Right. Kanselleer die uit, daar kanselleer uit, so ek het oor AD op DB. Wat die linkerkant is, wat ek moet kan bewys. Nou moet ek net hierdie twee gelijk aan mekaar bewys. En ek het hier diezelfde driehoek as daar. Sien julle dit? So hulle is klaar gelijk aan mekaar. So wat moet ek nou net eindelijk reg kry? Ek moet net bewys dat die oppervlakte van driehoek EDC gelijk is aan die oppervlakte van driehoek DBE. Hierdie rooi driehoek gelijk is aan die blauw driehoek daar, die krulletjie driehoek. En is hulle gelijk? Nou gaan jy ook jou graad 10 stelling moet hê van dieselfde basis tussen dieselfde evenwydige lyne. Sien jy daai twee driehoeke het al twee DE as basis. En die hoogte tussen twee evenwydige lyne is mos oral dieselfde. So kan jy sien daai twee driehoeke gaan gelyk wees in oppervlakte. Maar oppervlakte van driehoek EDC is gelijk aan die oppervlakte van driehoek DBE en daarom kan ek sê AE op EC is gelijk aan AD op DB en dis wat ek moes bewys het. Onthou net hierdie stelling, sy rede gaan wees gelijke basis, gelijke hoogte. As jy terugdink aan graad 10, het ons het so gedoen, ek het twee evenwydige lyne so geteken, en gesê, maak nie saak hoe jy nou 'n driehoek teken nie, as daai die basis is,
en je teken daar een driehoek, of hier een driehoek, of daar een driehoek. Hulle gaan allemaal gelijke oppervlakte zien, want hulle het diezelfde basis en hulle het diezelfde hoogte. Want dit is wat so sexy is van jou weidige lijnen. Die hoogte is oorals diezelfde.